Welkom graad 12's Gasvryheidstudies. Mag jy die leiding vir die voorbereiding vir die eindeksamen jylle lei en ek glo jylle gaan 'n paar punte bykry. Nee. Die vraestel self, nou voordat jy skryf, moet jy eers geleer het. En dan die oggend, wanneer jy skryf of die middag, voordat jy ry by die huis, drink sterk koffie. Los asseblief die monsters uit en allerhande snaakse medikasies, want as 'n 3 uur vraestel, 200 punte. Moenie te veel water drink nie, want dan wil jy badkamer toe gaan. So net vir 'n opsomming oor die uitleg van die vraestel. Die groot totaal is 200 punte vir 3 ure. Gebruik asseblief jou 3 ure vol. Nou, ek het al hierdie vir julle verduidelik, maar julle kan dit net weer deurgaan, dan kan jy 100% seker maak en so kan jy gerus wees. Afdeling A is die kort vraag wat 40 punte is. Vraag 2 bestaan uit die volgende hoofstukke. Voedselverwante siektes, professionalisme en rekenaars. Nou, die totaal van vraag 2 is 20 punte. Ek hoop hierdie is die nuutste een wat ek opgesit het. As ek so bietjie verkeerd is, dan is daar klein bietjie van 'n afwyking, maar dis nou nie so erg nie, maar jy dan ten minste die basiese. Die afdeling en vraag van afdeling C bestaan dan uit hoofstukke 7 tot 16, wat dan 'n totaal van 80 is, 40 punte elk. Afdeling D is dan ook vraag 5 en 6, waar dit 30 punte elk is, en dan is vraag 5 hoofstukke 1, 2, 3 en 17, en hoofstukke 18, 19 en 20 vir vraag 6. Liewe graad 12's, volg asseblief hierdie raad. Ek het dit al met jou deurgegaan, en die mense wat toesig gehou het, het ek bietjie gevra om te kyk waar begin julle lees en so. Hordes van julle het dit nie gedoen nie, en die punte het ook so gelyk in die voorbereidende eksamen. Kom ons kyk. Gedurende jou leestyd, los die kort vraag heeltemal uit, moenie dit lees nie. Want ek sê nou vir jou, dit maak jou totaal en al deurmekaar. Want nou moet jou kop spring van hierdie hoofstuk na daai hoofstuk. So blaai onmiddellik om na vraag 2. Dan soek jy die vragies met illustrasies, scenario's, gevalle studie, spyskaarte, prentjies. Lees daai inligting wat hulle vir jou gee. Of blaai direk na vraag 5 en 6 toe. Lees vraag 5 letterlik 5 keer deur. En dan lees jy vraag 6 letterlik 5 keer deur totdat jou 10 minute verby is. En dan die heel laaste, indien daar tyd oor is, vraag 1, maar ek beveel dit nie aan nie, los hom heeltemal uit. Sodra jy begin skryf, los hierdie vraag 1 uit, doen hom heel laaste. So, die hele 3 ure, dink asseblief deur die hele vraestel. Moenie opgee nie. Dan heel op die einde stel ek voor, doen jy vraag 1 en dan haal jy net die kernwoorde uit wat jou dan nou lei na die antwoord toe. So dink mooi. Hier sê ek weer, lees elke vraag dan 2 keer voor jy antwoord, wanneer jy dan in jou skryf tyd is. As jy sekere vraag weer 3 keer, weer 4 keer of 5 keer wil lees, doen dit. Dan weet jy ten minste jy kry daai punte, want dan is jy verseker van jou antwoord. Leer by die huis asseblief en nie laat in die nag nie. Sterkte, doen soveel jy kan. Hoeveel jy leer kan niemand van jou af wegneem nie. Onthou, ek gee jou net leiding en hier hersien ek 1 hoofstuk. Jy kan opsom en leer hoe om te onthou. Die hoofstuk waaroor ons gesels is bemarking, ondersteuning van kliënte en sodoende moet daar bemark word. Nou die termes, soos die definisie, gaan oor produk, tasbare items wat vir geld verruil word, bijvoorbeeld voedsel, die diens self, nie tasbare iets wat deur iemand vir jou gedoen word, en dan die mark. Een ander woord daarvoor is een klant, een kliënt, een gas, toerist, besoeker,
wie ook al in die gasvryheidsbedryf dan nou van hulle dienste gebruik maak. Nou die 6 P's is die bemarkingsmengsels. Hier verskil dit so bietjie van die besigheidsstudies, so maak net vir my baie mooi seker wat kom waar en watter term gebruik jy wanneer. Sekere van hierdie termes by die besigheidsstudies verskil, probeer asseblief die gasvry termes gebruik. Produk, promosie, prys, plek, persone en dan pak of die verpakking. Nou eerstens kyk ons na die produk. Dit is die produk van 'n besigheid wat aan die kliënte verkoop word van die besigheid, nie? So in hierdie gasvryheidsindustrie fokus ons dan op voedselkosse, ag voedselsoorte, etes, maaltye in die restaurant, funksies en dan die akkommodasie daarmee sou. Daar's 'n eenvoudige produk. Promosies. Dit gaan dan oor wat ons of die besighede help vir 'n beter verkope. Dit sluit in kompetisies, gratis produkte, gelukkige trekkings, koop 1 kry 1 gratis, soos hierdie Black Friday spesiale aanbiedinge, Swart Vrydag. Die mense hou daarvan. Daar's vir jou dan 'n promosie. Dink in elk geval hierdie liewe prentjie is baie jare oud, maar die idee kry julle, nê? Ek gaan nie deur al hierdie lees nie, julle kan rustig self daardeur gaan. Prys. Sielkundig is dit net R49 beter as R50. Dit maak dit net 'n vuur in jou kop. Plek ligging is belangrik. Julle kan die res van die inligting mooi deurgaan. Eksklusiewe restaurante op die straathoek. Hotel langs die strand sal natuurlik meer toeriste lok. So dit is wat hulle ook sê location, location, location. In strate, in restaurante. Oh, ek dink daar het my prentjies bietjie geskuif. Die persone of die mense of die teikenmark is die persone vir wie jy hierdie produk aanbied. Jy gaan nie by 'n bejaarde te huis die sterkste curry en rys probeer verkoop nie. Dis maar basies waar dit gaan. So die teikenmark is die persone op wie jy fokus. Verpakking. So die funksie van 'n verpakking beskerm die produk, vergemaklik die vertoning. Nou ek stel voor, onder elke hoofopskrif as ook subopskrifte, leer 4 tot 5 inligting. Moenie probeer alles leer nie. Want as 'n vraag 4 tel en jy kan ten minste 3 antwoord, jy klaar 3 uit 4. Dis al klaar beter persentasie as 0 uit 4. En die res lees jy dan net deur vir kort vrae, verpakking. Daar's al die vereistes vir verpakking, kies vir jou 3 en leer dit. Aanbieding. Dit gaan oor hoe die restaurant lyk vir die gaste. En nie net die restaurante nie, die produk. Ok, die restaurant is ook deel van die produk, vir al as mens nou dink aan die spur. Instrumente vir bemarking is ook weer 'n storie op sy eie. Advertensies. Media. Alles om die kliënte te lok. Nou hierdie groot termes moet jy leer. Visuele bemarking, auditiewe of audiovisuele en elektroniese bemarkingsinstrumente. Visuele bemarkingsinstrumente is wat jy kan sien, kan sien, kan sien. So jy kan bietjie dan vat ook pamflette, brosjures, maar hulle praat nie terug nie en hulle beweeg nie ten opsigte van elektroniese prentjies. Jy kan dan rustig deur al die eienskappe gaan, kies vir jou 2 of 3 wat vir jou gepas is en leer dit. Maar hulle kan vir jou een vorm op te stel. So, gaan maar deur al die inligting sodat jy kan weet, o ja, daar moet 'n logo wees, daar moet 'n naam wees.
Dit bring ons by die auditiewe audiovisuele, so dit beteken, hy hoor en hy sien die oogies en die ore. So dit prikkel die gehoor en die sig, televisie, rolprent vertonings. Daar is 'n paar eienskappe, kies vir jou 3 of 4. Elektroniese, ons almal is ongelooflik vertroud nou met rekenaar en selfoon, ek dink dit is die media. Eienskappe daarvan gaan rustig daardeur. Dan gaan hulle dan vir jou vra, maak jou eie advertensie. Ek stel voor, kyk mooi wat hulle van jou verwag. Oefen hom sommer, en as jy vir my wil WhatsApp, of wil stuur, dat ek hom vir jou kan dubbel seker maak, hy is reg, is jy welkom. Ons het hierdie aktiwiteit in die klas gedoen, so ek glo jy is vertrou daarmee. So starte, dit is al wat ek kan sê. Bladsy 21, nommer 1 en 2, gaan rustig daardeur, maak seker, jy verstaan. Leer asseblief hard. Probeer die meeste wat jy kan uit jou kop uit. Moet asseblief nie in jou eie woorde stories vertel nie. Hou by die feite in die handboek. Ek dink aan julle, ek bid van julle, vir julle. Raak rustig, tot ziens. Mag julle hard werk, en jy sal die vrugte pluk. Do your best, and God will do the rest. Always do your best. Dankie, Oosterlig.